Awesome. Lekker. Man, dit is lekker om julle te dien. Hoor, ja, julle slaap lekker, nee. Dankie Antie daar agter. Dit is lekker om julle te dien. Oké. Nog wat ek stil bly, dan sê julle amen. Amen. Oké. Ja, dit is wat winter en ek het hom gevoel vanoggend, dis die koudste wat ek nog hierso gekry het, want vanoggend ook al gaan stort. Toe is my waterpype gevries. Ek sê maar toe net, ons het nie water nie. Die eerste pype gewaar, het nie water nie. Water so oopdraai, kom so klein straaltjie, toe ewes klink toe kom, maar gelukkig was ek nie onder die water toe, die water het gekom, right dit is stuk nie. Want dit was wat koud is. So ek kan voel die arm was daar 'n bietjie koud, maar jy het my so bang gepraat. Ek het al gebid vir so dik vel, wat ek nie koud kry nie. Weer aan die Kalahari het ons nie regtig so koud gekry nie. Ons pype, ek dink ons pype was ooit, want dit is so klaar uit, ek dink ons pype was ooit gevries daar gewees nie. Maar die waterpyp al gekook het, ja, dit is so as die water oopdraai en dan die koue water en dan voel het of het nou water is wat uit die warmkraan uitkom. Dit het ons nou al gevoel, maar ek het ook nou verstaan, ek weet nie hoe sê ek dit nou alles vir julle, en ek het ook nou verstaan, tot hier so by Augustus se kant gaan ons nog koud kry. Maar ek het my dipbytjies uitgepak en afgestof, so ek is reg. Van julle se kloutjies, ekskuus tog, julle handjies was bietjie koud geweest, die was so, daai antisane was so lekker vuurwarm geweest. So, welkom hierso almal. Het is lekker om julle hierso te hê. En ons is hier om die naam van die Here groot te maak. Het julle swaarde hierso? As jy nou nie weet wat se swaard nie, dan dis ons swaard. Dis ons swaard. Het julle swaarde hierso? Nou, daar sê, dan gaan julle so lank vir my daarso na Exodus 8 toe. Daar kan julle nou bly. Nou ek wil nou verhoor hierso, so dingetjie sê, die tema, en Sakkie moet dit nou mooi neerskryf, dat dit nou nie deur mekaar maak, die tema hierso is Egiptiese vals, Egiptiese of Egiptiese valse gode en joune. Het julle dit nou? Egiptiese valse gode en joune. Dit beteken, nou jy moet dit ook vir my sê dit vir my. Dit moet ek gesê. Ek sê vir my. Die Egiptiese valse gode en joune. En my, so in ander woorde, nou Frans nou met my gepraat. Ek praat met julle en nou Frans het nou met my gepraat. In ander woorde, die Egiptiese valse gode, die afgode van Egipte en ons. Nou, ons gaan so 'n bietjie vinnig deur die plaaswerk verhoor. Nou ja, ons weet nou almal, ons het nou al van Sondagskool af, het ons nou al gehoor van al hierdie verskriklike dinge wat met die Egiptenare, wat met hulle plaasgevind het. En as jy 'n bietjie gaan navorsing doen oor die pla, dan gaan jy sien, dat, om te sê, luister hierso, die water het in bloed verander. Ja, hoe cool, water het in bloed verander dit. Luister hierso, die hele Nylrivier, se water het in bloed verander. Al die water wat hulle al uit die Nyl uitgeskep het, en in komme gesit het, en in houers gesit het in bloed verander. Bloed kan net vir 'n paar uur staan. Net vir 'n rukkie kan bloed staan. Dan begin hy bloed stop. En môre vrot dit. Dan begin hy bloed. Waar is die verpleegsters? Waar is die dokters? Kom, waar is dit? Oei, hierso. Dan is dit die waarheid. Dit is vanaf waar hy bloed begin stink. Al die diere wat binne wat afhanklik was van die water, het ook gevrek. Die visse en die diere wat binne in die rivier lewe, het gevrek. En saam met dit was die stank daar. Behalwe vir die dors was dit daar. Maar nou was daar 'n probleem gewees. Die Egiptenare het nou hier een kant gestaan. Hulle het vir Israel, het hulle nou mos die Nyl Delta gegee, wat hulle daar so in was, omdat hulle skaapboere en bokboere was, en dit was 'n gruwel vir die Egiptenare gewees, want hulle kon nie die reuk van die skape en van die bokke van die kleinvee, kon hulle nie hanteer het nie. Dit was vir hulle baie minderwaardig gewees, toe gee hulle vir hulle die Nyl Delta.
Nou by die hele Nyl was nou bloed gewees, behalwe daar waar die Israeliete was. So, julle moet nou mooi verstaan, as ons al kyk na die paddas, is die paddas was die wêreld vol. Die paddas het water nodig. Daar was nie genoeg water vir die hoeveelheid paddas wat daar was nie. Die paddas het oralste ingedruk, tot binne in die slaapkamers, binne in die kosbakke en die goed en hulle daar gelê en vrek. En die goed het gevrot. Nou as julle sal sien, as ons nou praat van die muskiete en die steekvlee en daai goedjies, daar so 'n bietjie descriptions sien met die muskiete en die steekvlee en daai goed, maar dit maak nie saak nie. In Engels sê hulle dit is gnats. G-N-A-T-S. So dit is, ons het nou gaan kyk, Antoinette het nou vir my gaan kyk op die internet, dus ek van, kyk hoe vir my lyk die ding nou, die ding is soos amper soos lyk soos 'n steekvlieg, maar soos 'n perdeby. So, hy kom met 'n naald uit, julle verstaan. So, die Here het hom ge-issue met 'n naald, so hy steek aan houde. En die muskiete, sê die woord, het op die Egiptenare geteer. Met ander woorde, daai miljoene en triljoene muskiete in die steekvlee en die goed, het op die Egiptenare, hulle daar so op hulle kom sit en hulle het hulle bloed gesuig. Nou as ons gaan kyk na die haal wat gekom het, ons gaan vir julle sê daarso, dan gaan weet waar dit staan, dan gaan julle saam met my lees daar, dan gaan julle sien dit is haal met vuur binne. So dit was nie net haal alleenig. En toe na die einde, dit was so groot, die haalstukke was so groot gewees, dat hulle mense en dier doodgeslaan het. Nou party mense reken so met die geskiedenisboeke en so, laat die haal rarig fisiese groot stukke haal was wat uit die hemel uitgeval het. En saam met dit was swaal gewees, die vuur wat gebrand het, wat saam met die haal geval het. En toe dit nou nog die voedsel en die veiding en die kos en die goed wat nog nie deur die haal verwoes is nie, toe kom die springkane. En hulle het gekom dat dit gelyk het soos die sand van die see. Hulle was op oralste in gewees. Met ander woorde, daar waar die Egiptenare se voedsel in sy waterverbruik heeltemal tot niet gegaan het, en die bietjie wat hulle gehad het, wat oor was op die velde, en wat oor was binne in die huise, het die springkane gekom, en hulle het al die goed ook opgevreet. Nou, as ons nou net so dink, is elke spesifieke plaag wat gebeur het God gewys vir die Egiptenare, dat die spesifieke afgod van hulle, nie 'n ware God is nie. Dit is waaroor die plaag gegaan het. Nou wat baie interessant is, sal julle sien wat laaste gebeur het met die dood van die eerstgeborene. Maar kom ons begin. Ek gaan nou nie vir julle nou lees, ek gaan net sê wat 'n skrifgedeelte dit is, en dan werk ons daarvan af. Eerste ene is die water wat in bloed verander het. Gaan hier een opnoem? Ja. En toch. Water en bloed. Die Nyl was die primêre bron van water, en dit was die hart van Egipte gewees. Egipte kon nie bestaan het in daai woestyn area sonder die Nylrivier nie. Die Nylrivier was die bron. Dit was hulle lewensaard gewees. Die water het in bloed verander, die visse, die waterdiere het gevrek, die diere het gevrek van die dors. Die Egiptenare het omtrent almal doodgegaan van die dors, want daar was al die water wat binne in hulle huise was, het ook in bloed verander. Nou dit is in Eksodus 7 vers 14 tot 25. Nou die afgode, daar was nou 2 gewees. Die eerste ene is die afgod Happy. Wat hy is, nou baie keer is die name van die afgode is verskillende dan af en wat die era jy nou gekyk het so, ten opsigte van wat hulle daai spesifieke afgod genoem het, is Happy. Dis die god van die jaarlikste vloed van die Nyl. Dit was die god Happy gewees. Want hulle, die Egipte, jy moet nou verstaan, die Egiptenare was afhanklik gewees van die oorvloed van die Nyl, dat die Nyl sy walle oorstroom het, want dan het hulle, omdat dit 'n baie plat area is,
het hy vir baie ver die Nyl oorstoom. En dan het al die modder en die plante en daai goed wat die rivier nou afgebring het dit daarso gaan lê en dit die grond vrugbaar gemaak. Dit die grond bemest en die grond was vrugbaar gewees. Nou wat toe nou gebeur het met die water van die Nyl wat in bloed verander het, het tot die grond onvrugbaar geword. Op hy tot die grond, later jare, het eers die bloed en die goed wat daar so was, het dit 'n positiewe uitwerking gehad, want hy bloed was so baie gewees dat alles gevrek het. Amen. Die volgende afgod was Kum. Dis K-N-U-M. Dit is die god van die bron van die Nyl. Met ander woorde, dit was die god wat vir die Egiptenare wat hulle geglo het is dat daai afgod vir hulle die Nyl gegee het. Solank daai afgod bestaan het die Nyl bestaan. So God het gekom en hy het die Nyl gekeer dat hy nie sy walle oorstroom nie. En hy het die bron, die afgodsbron van hulle, wat hulle gesê het wat die Nyl is. Daar so daai bron van die Nyl, het God ook gewys, hy is groter as daai afgod. Nou kom ons by die tweede ene. Dit is Exodus 8 van vers 1 tot 15 as dit nou reg is. Want ek wil net goed seker maak hierso. Paras, daar sê, ons is by die paras, by die tweede plaag, by die paras. Hy sê, hulle het alles binne geval, en alles binne gedring, en hulle was orals, en hulle het gevrek, en hulle was geweldig gestank in die land, en onthou nou met die goed wat gevrek het, daarso, was er ook siektes wat nou saam met dit gekos het. As jy nou kyk, ek weet nie wat is 'n maggot in Afrikaans. Die wurmpies wat alles mos so eet, ek weet nie wat so in Afrikaans is. Maiers, daar sê, wie dit gesê? Dat jy baie gehoor. Regtig, baie dankie. Die Maiers, dit is waar, dit is reg, die Maiers. Nou die Maiers was wêreldvol gewees, en daai Maiers het ook gevrek, daai Maiers het vleewee geword, want dit is mos nou wat die eertjies wat die vlee lê, en daai goed, julle moet nou verstaan, ek wil hê jy moet die grootheid en die omvang van daai plaag verstaan, want ons gemaklik, ja, daar was paras gewees, en die water het in bloed verander, maar die omvang van die goed, dink in ons lewe vandag self, as al die water in bloed verander, alles wat jy het in bloed verander, wat gaan gebeur? Selfs die water wat jy binne in jou yskas berg, selfs die water wat binne in die koelranke is, word bloed. Dan is dit chaos, ons moet dit verstaan, dit is chaos dan. Ons moet verstaan as daar paras kom, wat oralste is, met ander woorde, jy sit en as die paras op jou. Dit is binne in jou huis, dit is oralste, dit is tussen jou klere. Dit is die hele wêreld vol. Daai goed begin vrek en jy kan nie loop nie, want dan trap jy op die paras. Jy kan nie asemhaal nie, want die hele wêreld stink. Dit is hoe dit was. Dit is hoe enorm dit was. Dan kom ons by die afgode daarso is, dit is die godin van vrugbaarheid en van geboorte. Nou sy word voorgestel as 'n padda. Die padda wat hulle aanbid het was daai godin gewees wat hulle gesê het. En dan kom die volgende ene, en dit is Exodus 8 vers 16 tot 19, dan kom nou die steekvlee. Die steekvlee en luister, jy sal sien ek het so bietjie na die paddas sê hulle dit was muskiete gewees. Maar tussen muskiete, die derde en die vierde plaag is daar met die woorde. En wat die goed is daar 'n bietjie probleem, maar maak nou nie saak nie. Ons weet dit is steekvlee en muskiete, en dan was daar luise ook gewees. Hulle sê hierso, die stof het geword soos daai klein insekte. Nou jy moet verstaan, het jy al 'n stofstorm gesien? Ek praat nou van 'n ordentlike stofstorm. Ek weet nie of julle hierso sulke stofstorms het nie, maar daarso in die Wes-Transvaal. Daarso in die Wes-Transvaal het jy gekyk so in die wintertyd en dan tel daar stofstorm op. En dan is hy rooi van die grond af tot wat teen die hemel. Nou in die woestyn is dit nou 'n bietjie erger. As jy sien letterlik daai wolle stof na jou toe aangerol kom. As jy in Suidwes was of in 'n woestynarea was en jy het 'n stofstorm beleef, dan sal jy presies weet waarvan ek praat.
Dit is dit voel of hy sand so na jou aangerol toe kom, en dit is regtig, dit is vreesaanjaend. Nou daai sand, en daai stofdeeltjies, het verander in muskiete en steekvlee en in luise. Dit is wat gebeur het. Met ander woorde, daar was 'n oormaat van dit. Die mense was gesteek gewees. Hulle bloed was gedrink gewees. Die psalms, ek wil daarso met 'n psalm vir julle lees hier, soos ek dink dit is dat psalm, ja, psalm met die vlee. Psalm 78 vers 54. Kom ons gaan kyk gou daarso. Psalm 78. As ek nog my psalm kry. 78 vers 45, ekskuus tog. Vers 45. Hy sê hy het onder hulle steekvlee gestuur wat hulle verteer het en paras wat verwoesting oor hulle gebring het. So daai steekvlee en die muskiete het letterlik die Egiptenare laat uitteer. Dit was so gewees, het nie al van daai boerlinge gesien van Noord-Afrika wat kom en dan vat hulle die beeste, dan hou hulle beest daar, dan sny hulle hom net op een van sy are, sny hulle ook, dan tap hulle die bloed, dan drink hulle die bloed, en na tyd, dan sê 'n paar weke, dan sien jy, daai beest word heeltemal uitgeteer, dit is net vel en been wat daar is. Dis wat met die Egiptenare gebeur het. Daai muskiete en daai steekvlee het hom, en hy luise het hulle so opgevreet, dat hulle aan 'n bloedarmoede gelei het. Dit is wat Psalm sê, dit het fisies, het dit die Egiptenare uitgeteer. Dit is wat gebeur het. Verstaan die omvang van dit. Verstaan net die omvang van dit. Kom ons kyk gou daarso. Hy sê die afgod was Kepri. Dit was die god van die opkomende son, en die kop van 'n vlieg en die lyf van 'n kewer. Dit is die afgod wat daarso met die steekvlee en die vlee is. Die ander ene was die afgod Get, is die god van die aarde. En die insekte van die stof van die aarde. Hy was die afgod van die aarde gewees. So hy was die god van die aarde gewees, en die Here en ons Skepper het die stof van die aarde wat hulle aanbid het as daai god, het hy verander binne in muskiete en met steekvlee en met luise. Dit is iets verskrikliks. Hy sê, okay, dan die volgende ene, die 4de plaag was vlee gewees, vlee en muskiete, ek vat hulle nou so saam, want dit is, hulle het so saam met mekaar geloop, is dit die presiese identiteit van daai insekte is bietjie onduidelik. En dit is hoekom ek psalms gelees het vir julle, daai Psalm 78 vers 45, is dat julle kan verstaan presies wat is dit, wat is so, of dit 'n muskiet of 'n steekvlieg of wat dit ook al was, laat daai ding wat gekom het, daai goggas wat gekom het, daai insekte wat gekom het, so geteer het op baie Egiptenare, laat hulle ook by die dood omgedraai het, want hulle was uitgeteer gewees van 'n bloedarmoede. Amen. Dan kom ons by pes onder die vee. Dis Eksodus 9 vers 1 tot 7. Egiptiese vee het gevrek, maar Israeliese vee het niks oorgekom nie. Nou moet julle besef, met al hierdie goed wat gebeur het, en met elke keer as Moses en Aaron teruggegaan het na Farao toe, na Farao toe het met hulle gepraat, dan het hulle gesien, maar luister hierso, hierdie ouens so goed, en die slawedrywers wat binne, wat daar so tussen die Israeliete was, wat hulle nou so opgepas het en so, het gesien, maar luister hierso, daar by my huis gaan dit so, maar hierso is niks nie. Hulle het dit gesien en hulle het aanvaar, maar luister hierso, hier is iets wat gebeur, wat groter is as ons God, ons afgode. Hier is iets wat gebeur wat magtiger en kragtiger is as enigiets wat ek ken. En daarby hulle hoeveel van hulle het twyfels gekom. Ons gaan nou verder gaan, dan gaan julle sien wat ek bedoel. Wat ek bedoel is, die afgode daarso was Hathor eintlik dit is die moeder en die hemelgodin. En sy was voorgestel as 'n koei. Ok, luister gou. Die Israeliete, toe hulle in die woestyn was en Moses het op die berg gegaan. Wat het hulle gebou vir hulle?
'n goue kalf. Hulle het 'n goue kalf gedoen. En dit was die afbeelding gewees van daai afgod, van die Egiptenare. Dis hoekom hulle daai ding gebou het. En dan die tweede afgod daarso was Apis, en dit word voorgestel as 'n bil wat geoffer is en weer gebore word. Dit is waar daai ding oor gaan. Dan kom ons by Eksodus 9 vers 8 tot 12, die 6de plaag, is swere. Swere. Nou moet ons dink, die sweer het gekom op mens en dier. Nou tot op daai stadium kon die towenaars, die magie van die farao, kon hulle al daai plan namaak. Nou nie in die kwantiteit wat weet in die hoeveelheid en in die sterkte wat God het gedoen het nie, maar hulle kon dit wel doen. Nou kom daai pes onder die vee en daar sou het hulle gestop. Daar kon hulle glad nie die swere. Hulle kon glad nie daai goed wegvat nie. Hulle kon dit glad nie namaak nie of naap nie. Hulle kon glad nie. Nou kom daai ouens en hulle kom op 'n punt wat hulle sê, wat hulle nou moet sê is, ek hoor die ding is nou weer dood. Ek weet nie wat, okay, dis 'n splinter in die een wat ons gekoop het, so ek weet nie wat. Maar ek kan nie my hoor. Dis dit By jou aan. Ja, By jou aan. ja. Kan nie my hoor, maar sê. Ons moet maar net ophou. Hey. Jou maak hom nie. Die mikrofone tegnies so goed maak ons hom met klaar. Daar sê. Goed. Ek is by die swere. Is die swere het op mense en dier gekom. Dit moet jy onthou, die swere het op mense en dier gekom. Die Israeliete het nog steeds niks oorgekom nie. En die magie, die towenaar van die Egiptenaars, van Farao het gesê, maar luister, hier kan ek niks doen. Ons kan nie hierdie ding verander. Is dit nou weer dood? Ai, gaan nou maar net minder rond. Kom ons probeer maar hierso. Amen. Dankie Here vir genade. Amen. Die afgode wat hulle daarso mee daar aangespreek het was Imhotep. Dit is die god van genesing en medisyne, en dan was dit ook die Sekhmet, is die godin van genesing. Dit was die afgode van Egipte wat God daar weer direk aangespreek het met die. Met ander woorde, hulle God van genesing en die godin van genesing en medisyne het God gekom en hy het dit aangespreek. En hy het hulle gewys, luister, dit wat daar so is niks nie. Daai ding wat julle aanbid is niks nie. En die Israeliete het niks oorgekom nie. Amen. Dan kom ons by Eksodus 9 vers 13 tot 35, dit is die haal, die 7de plaag, en dit is wat ek gesê, dit was haal en vuur, en as ons nou kom, ek wil nou net nie so vir julle lees, dit sal wees in Eksodus 9 vers 23, as jy saam met my daar sal bly, 23 tot 24. Hy sê daar so, Moses het sy staf na die hemel uitgesteek, en die Here het donder en haal gegee, en vuur het na die aarde uitgeskiet, en die Here het haal op Egipte laat reën, en daar was haal en onophoudelike vuur binne in die haal, dit baie swaar, soos in die hele Egipte land nooit gewees het, die van dit aan die volk behoort het. Nou goed, ek het nou vir julle verduidelik, dit is so swaal wat daar so is, daar so is twee dinge wat gebeur het. Die mense reken, dit is swaal wat daar so was, en dan ook met die weerligstrale, wat geslaan het daar so met die haalstorms, dit was daar wat vuur binne in die haal was. En daai afgode was Seth, is die god van storms en van wanorde, en dan die godin Nut, is die godin van die hemel. Ek wil jy moet mooi kyk na elke afgod wat die Egiptenare gehad het. Dit was nou hulle hoofgode gewees, as ek dit so kan sê. Het God gekom en het vir hulle gewys, daai God van julle het niks met my skepping te doen. Daai God van julle is niks in vergelyking met my nie.
Julle aanbid daai dooie ding. Ek is die lewende God. Ek het beheer oor die natuurelemente. Kom ek wys vir julle. En God het vir hulle gewys so die een na die ander, die een na die ander. Amen. Dan kom ons nou by die springkane. Dit is wat ek gesê het, alles is verwoes en verorber. Hy sê en alles wat nie deur die haal in die vuur wat daar so was verwoes is nie, is toe nou verder verwoes. Springkane het gekom en hulle het alles gedoen. Toe kom die Farao se magie en sy hoofman en hulle begin pleit by Farao, asseblief luister na Moses. Luister tog net na hom. Laat hulle tog nou net wikkel hier so uit hierdie land uit. Want dit wat met ons gebeur, jy sit hier so in jou paleis en alhoewel al die goggas en alles daar so was, het hy nie die volle impak gevoel wat die land self en die arbeiders, die mense wat daar so gewone mense daar, het hy nie die volle impak daarvan gevoel nie, want hy het nog steeds al sy onderdane gehad, wat skoon gemaak het en op olies en salvies en alles gesmeer het en al sulke dinge. Nou kom ons kyk, die afgode is ook daar weer toe. Dit is Sarapia is 'n god met 'n springkaan kop en daai god het hulle aanbid om te verhoed dat daar springkane in hulle land inkom om hulle oeste op te vreet. En die ander ene was Osiris gewees, is die godin van vrugbaarheid vir die land. Met ander woorde, God het vir hulle gewys, daarso in my hand is die elemente. Ek sal besluit of jy gaan kos hê en of jy missoes gaan hê, of as springkane gaan kom, of daar wat ook al gaan kom, wat jou afgod, het nie 'n sê in hierdie saak. Ek is die skepper van die hemel en die aarde. Terwyl ek nou hierdie plaat deurgaan met die afgode. Nou, wat is die tema van die boodskap? Egipte se afgode en joune. So dink nou, terwyl jy nou so gaan, wat is jou afgode? En as ek gaan afsluit, dan gaan ek jou 'n vraag vra. Baie interessant. Volgende afgod. Volgende afgod. Kom ons kyk die volgende afgod wat nou gewys is, hy is niks nie. Het kom by die 9de plaag. En dit is duisternis. En dit was natuurlik, luister hierso, die duisternis was so gewees, dat dit amper voelbaar was. Die duisternis was so gewees, onthou ons sê altyd, lig verdrink die duisternis. As jy 'n lamp aansteek of 'n kers aansteek, dan verdrink dit die duisternis. Daai duisternis was so dig gewees, dit het nie gehelp, die ouens steek 'n lamp aan, of 'n kers aan of ietsie, dit het niks gehelp nie, die duisternis was daar gewees. Maar die Israeliete het dag en nag gehad soos enige ander dag. Dit moet eintlik verskriklik wees om te weet daarso hierdie kant is 'n stuk donkerte, maar as ons daarso kom, as dit weer daarso kom, dan is alles oké. Dis eintlik, luister mense, dit is iets verskrikliks om net daaraan te dink. Jy moet dan ons besef, maar luister, waar ek is op hierdie stadium van my lewe is, daar is nou 'n probleem. As ek hierdie dinge oorkom en my buurman net nie langs my lewe nie, en daai stuk donker, ek praat nou nie van load shedding. Ek praat nou van soos 'n duisternis wat so oor jou huis neerdal. En net die huis langs jou, is normaal. Dan moet jy ons besef, maar luister hierso, hier is nou iets groters as ek aan die gang. Hier is iets groters aan die gang wat my iets wil wys. En God het vir hulle gewys dat hulle aanbid die son wat hy geskaap het. As die son opkom en as die son ondergaan, hulle aanbid die son, want die son gee vir hulle lig. En God sê vir hulle, en hy wys vir hulle, ek is in beheer. Ek het daai son gemaak. Ek kan hom vir julle toemaak ook. Daar is niks. Daar was nie eers maanlig vir hulle nie. Daar was nie eers sterrelig vir hulle. Daar was niks vir hulle gewees nie. Dit was stuk donker duisternis. As
jy ooit ondergrond gewerk het, sal jy presies weet wat se duisternis is daai. Alhoewel dit so was, as jy 'n lamp aangesit het, of as die krag weer aangekom het, dan was dit lig gewees daar waar jy was. Kom het op 'n punt waar jy by 'n plek kom en jy's alleenig en jou lampie, die ondergrondse lampie het gebreek, so dan is dit git, so jy kan absoluut niks sien. Jy is rigtingloos. Al ken jy die plek waar jy in is, dit is so donker dat jy heeltemal rigtingloos is. Jy weet nie watter kant is daar nie, of daai kant nie, jy weet nie waar om te gaan nie. Al wat jy weet is, jy is nou in die moeilikheid. Nou daai mense het dieselfde gevoelens gehad binne in hulle huise, waar hulle ook was, al het hulle huise hoe geken, daai donkerte was so gewees, dat hulle in daai oomblik, dat hulle nie kon besef het presies waar is hy en watter kant toe hy gekyk het. Hoor jy mooi wat ek sê? Ek weet hoe dit voel. Ek het ondergrond gehad, ek het gevoel daar soos, ek ken die plek wat ek in is, soos die palm van my hand. Maar toe die duisternis daar neerdal, toe weet ek nie waar ek nie. Ek weet ek is ondergrond en ek is in die area, maar daar waar in die plek is, weet ek nie. En daar is goed met skerp kante. So as jy val, gaan jy seer kry. Dan begin jy baie versigtig beweeg. En as dit so donker is, help dit nie eers as iemand anders te saam met jou. Want die persoon wat saam met jou is net so benoud soos jy. Nie benoud vir die donker, nie benoud vir seer kry. En onthou dan as die duisternis so kwaai is, dan ondergrond was daar ook nie ventilasie nie. Want dan is al die elektrisiteit af. Al die generators is af. Dan besef jy op daai oomblik, luister, as dat nie nou reggemaak word nie, en as ek nie nou iewers kom nie, dan gaan ek doodgaan, want ek gaan nie eers kan asem kry. Want dan word dan die suurstof onder die grond ingebom. Ek wil hê jy moet daai vrees, daai ding, moet jy in gedagte hou. Dink jouself daarin, en dit is hoe die Egiptenare gevoel het. Alhoewel in hulle eie huise was, in hulle eie land was, het hulle geweet waar hulle nie. Alhoewel hulle daar was, het hulle 'n vrees gehad wat hulle oorval het, om te dink, wat gaan nou gebeur? Hulle kan niks doen nie, hulle kan nie kos maak nie, hulle kan nie eet nie, hulle kan nie rondbeweeg nie. Dit is te donker. En God wys vir hulle, julle songod Ra, beteken niks nie. Want dit wat julle aanbid, is my skepping. Julle moet nie dit aanbid nie, julle moet my aanbid. Amen. Amen. Dit is Ra, dit is Amon-Ra, dit is Atum en dit is Horus. Dit is die afgode wat hulle aanbid het, en dit was almal songode gewees. Dan kom ons by die laaste een, en dit is Eksodus 11 vers 1 tot 12 vers 30, en dit is die dood van die eerstgeborene. Nou as ons die skrif gaan mooi lees en mooi bestudeer, dan sal ons sien is, elke eerstgeborene het gesterwe. Van elke mens, van elke dier, het gesterwe. Behalwe by Israel, waar die mense met die hyssoptakkie die bloed van die paaslam, die Passover, dis waar dit begin, ons aan die paaslam aan die deurkosyne gesmeer het. Selfs die Israeliete wat nie daai bloed op hulle deurkosyne gesmeer het, en sy eerstgeborenes het gesterf. Wat beteken daai? Is laastens wys God vir Farao. Onthou toe Moses na Farao toe gaan die eerste keer, toe sê vir hom, ek is dan self 'n God. Wie is jou God dat ek na hom moet luister? Kan jy dit onthou? Hallo? Kyk, hy het hom geklassifiseer as 'n God, en die mense om hom, sy onderdaanheid hom aanbid as 'n God. En God kom en hy slaap vir Farao, en hy wys vir almal, en hy wys vir Farao, jy is nie die God wat jy dink jy is nie.
jou eerstgeborene sal sterwe. Nie net joune nie, almal sinne, tot jou diere sinne. En God het gekom en het stadig maar seker, het hy hulle afgode wat hulle gehad het hy afgebreek, en het hulle gewys, wie is hy? En die enigste wat gered is, was die, wat deur die bloed van die paaslam beskerm was. En die doodsengel het gekom, and the angel passed over the houses with the blood of the lamb. Hoor die mooie lase wat hy sê, Jesus is ons paaslam, ons weet dit. Sy bloed het vir ons gesterwe, en ons is gesmeer met sy bloed. En die doodsengel gaan by ons kom, and the angel will pass over us, want ons gaan ewige lewe beerwe. Amen. Die rede vir hierdie boodskap vanmôre, is wat is die boodskap se naam? Egipte se afgode en joune. Goed, luister nou. As God met 'n hele nasie hulle op hulle knie kan dwing, en op die einde hulle heeltemal verwoes, hulle leermaak verwoes, wat hulle sterk punt was. Wat dink jy, kan God met jou doen, met jou afgode? Ja, maar ek het nie afgod nie. Jy is baie versigtig. Alles wat jy hoor stel, as jou Here, is 'n afgod. Laat hierdie vir ons 'n aanduiding is. Ek wil jou nie bang maak. Ek wil jou nie bang praat. Maar laat hierdie wat gebeur het met die Egiptenare vir jou 'n aanduiding wees. Pas op om met die genade van God te speel. Israel was gestraf gewees. Hulle was 430 jaar was hulle ballingskap gewees daar. Hulle was slawe gewees. En God het vir Moses opgerig en hy het gesê, ek het geluister na my volk wat na my toe uitgeroep het. Gaan en gaan verlos my volk. Jesus het gekom en hy het my en jou verlos. Pas op, dat dit wat jy doen, en dit wat jy mee besig is, nie keer, dat jy die Here dien met alles wat binne jou is nie. Want hoor wat ek sê, God wil jou in sy koninkryk hê, en hy sal alles doen in sy vermoë, om jou daar te kry. Maar jy moet die keuse maak. Pas op, laat hy jou nie gaan wys, hy is groter, as jou afgod nie. Want hy gaan dit doen. Hy gaan dit doen. Jou sonde in jou lewe, sonde beteken to mis te maak. Dis die woord sin. Amartia. To mis te maak, om die merk te mis. Dit beteken, hulle te boog met die boogskieters, as jy 'n kool skiet, of teiken skiet, dan skiet jy mis. Dit is wat dit beteken. As jy die Here dien met alles wat binne jou is, gaan jy die merk presies raak. Om sonde te doen, dan gaan jy daai merk wat Jesus is, en op die pad is wat Jesus is, gaan jy daai merk heeltemal mis. Jy gaan die pad byste raak. Met ander woorde, jy gaan die merk so ver mis, dat jy hel toe gaan, dat jy die hemel mis, heeltemal. Dan is die volgende vraag wat ek vra, is jou sonde, is jou afgod, die hel werd? Die Here sê vir ons in sy woord, hy sê jy moet Jesus sê vir ons in die woord, hy sê jy moet jou God die Vader, moet jy lief hê, met jou hele hart, jou hele siel, met al jou mag en jou hele verstand. Ek sê, met elke weefsel, stukkie ding binne in jou, moet jy God lief hê en jy moet hinker na hom. Hy sê, en dan sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek en Antoinette is besig om so reeks deur te gaan. Spreek lewe, spreek seën
Ons gaan op die eendag gesels daaroor. Miskien so 3 of 4 Sondag. Wat sê ons? Wat sê jy vir jou eie kind? Ons is geneig om te sê, as jy nie leer nie, gaan jy dop. Jy spreek dood daaroor. Leer hom om te leer. Jy kan nie nou uitgaan nie, as ek ook nie gaan siek word. Oké, dan gaan die kind uit en hy word siek, dan wie se skuld is dit? Joune. Nee, jy sê vir die kind is sy skuld. Ek het ons gesê, moet nie uitgaan nie, jy gaan siek word. Maar jy spreek dood. Luister mense, as ons doodspreek oor ons geliefdes, hoeveel doodspreek ons nie oor die mense wat ons skade doen? Hoekom is sy in die probleem wat sê? Ja, maar sy is tot daar en daar en daar. Kom jy aan, sê, ja, maar weet jy hoekom? Want sy het so en so en so gemaak, is al verdiende loon. Kom nou. Ons praat ons nou so. Ja, maar weet jy wat? Dis omdat dit en dit en dit en hulle dit en dit en dit gedoen en daar so sit hulle nou. Luister, wat jy saai, gaan jy maai. Luister baie mooi. Wat jy saai, gaan jy maai. Saai jy tyd op 'n afgod, gaan jy verderf maai. Saai jy dood, dit is wat jy gaan maai. Saai slegte woorde, en dit is wat jy gaan maai. Wat jy saai, gaan jy maai. Tyd wat jy saai aan 'n afgod, is tyd wat jy gaan maai van die afgod. Hoekom word ons siek? Want ons gooi onsself vol goed wat ons nie veronderstel is om te doen. Maak nie saak waar dit is. Of het nou kook, drank, sigarette, hamburgers, maak nie saak. Wat is jou afgod? Moet my sê nie, ek wil nie weet. Jy weet. En jy kan vir jouself lieg en sê, maar ek het nie afgod. Maar ek bid vermoorde dat die Here, deur die krag van die Heilige Gees, vir jou sal attent maak op elke iedere ding wat jy hoor stel as vir hom. En ek bid dat hy so genadig sal wees oor my en jou, dat hy ons nie sal straf en laat sterwe in daardie sonde, in daardie afgodsdiens. Maar dat hy ons attent sal maak deur die krag van die Heilige Gees, laat ek en jy sal kom en ons besef, maar dit wat ek doen is nie reg om te doen nie. Dit wat ek al bid is nie die regte ding nie. Ja, maar ek kan bid nie daai ding nie. Jy spandeer meer tyd met daai ding as wat jy met God spandeer. Dit is waaroor dit gaan. Kry jou lewe reg. Kry jou gedagtes in orde. Stel jou gedagtes ondergeskik aan God se wil en aan sy woord. Elke gedagte wat in jou kop kom, toets dit of dit die wil van God is of nie. Amen. Wat is jou afgod? Rekenaar, televisie, games, my kar, my vrou, my huis, my besittings, my werk, my hare. Is dat nou die mans wees? Miskien ja. Ja, die oefeninge, dit is die lichaam word afgod. Kom maar mense. Ek sê vir gister Walter, as jy so by my gelees het, ek sê vir hom, weet jy wat Walter, as allemaal net hulle issues en hulle nonsens kan laat staan, die Here toe gaan die met alles wat binne hulle is, net sal ons al rijk lewe. Verstaan, elke persoon maak 'n fout. Elke persoon maak 'n fout. Elke persoon, enige
Elke persoon, ek gaan vir jou iets sê wat jy nie like nie. Vergewe my, asseblief. Want weet jy, môre gaan jy vir my iets sê wat ek nie like nie, en ek gaan jou vergewe. Ek sê nie omdat ek jou vergewe, moet jy my vergewe nie. Die Here sê vir ons, vergewe mekaar. Kom aan, mense, laat ons dinge met die Here net reg kry. Laat ons lewens met die Here, laat ons gedagtes met die Here reg kry. Laat ons lewenstyle aanpas by God, en nie God wat aanpas by ons lewenstyle. Amen. Ek vra jy vanmôre. As jy 'n issue het, as jy iets het in jou lewe, wat jy voel, dit keer jou werklik waar. En ek praat met julle ook wat hier so voor is. Praat met almal. Wat jy werklik waar keer om die Here te dien met alles wat binne jou is. Of het 'n onvergewensgesindheid is, of het maak nie saak wat dit is. Kom ons staan. Kom ons almal staan. Dan vra ek vir julle vanmôre om leiding vir die Here te gee en hom te vertrou vanmôre, want hy jou sal verlos van dit. En as jy regtig wil, en jy voel jy kan dit nie self net so vir die Here gee nie. Terwyl ons hierdie liedjie sing, gaan ek vir jou kans gee om uit te kom, dat ek saam met jou sal bid. En laat ons die Here sal vertrou vir volmaakte verlossing in Jesus naam.